Bou vir jou 'n baan in 2026 vir vrede, vir vreugde en vir vooruitgang vir jou familie, want ons lewe net een keer en dis tyd vir vooruitgang. Nou baie van ons is hier vanaand vir 'n finansiële deurbraak en as dit op jou hart is, dan wil ek vir jou sê, jy is op die regte plek vanaand, want dit is finansiële deurbraaktyd. Maar voordat ons verder gaan, ons noem onsself die Afrikaanse span. Ons is 'n digitale familie wat almal bymekaar gekom het in die online space en ons kuier elke liewe week saam, elke maandag aand en elke donderdag aand. Come high, come low, ons kuier saam elke week. En wat ons doen is, altyd voor ons begin, dan bid ons. So kom ons sluit net vinnig ons oë, kom bid net gou saam met ons. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om by mekaar te kan wees. Abba, dankie vir die grootste voorreg om u kind te wees. Vader, u kyk na u kinders. En ons wil vanaand voor u kom sit en net kom sê, gee asseblief vir ons wysheid en gee vir ons insig, Vader, sodat ons daai plan kan ontvang van u af, want u is die finansiële deurbraak wat ons nodig het, Vader, want u is die reddende regterhand wat vir ons optel elke liewe keer wanneer ons val. Ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Daar's hy, julle, kom ons spring weg. Is julle gereed? O, ek is so opgewonde. Luister, jy is in die huis van baanbrekers. Baanbrekers is mense wat daai ou negatiewe baan van sukkel, wat daai siklus gebreek het. Hierdie is almal mense wat 'n splinternuwe baan bou met moderne tegnologie en saam met Abba Vader en wat deurbrake ontvang het. Gewone mense. Niks fancies nie, hoor. Gewone mense wat net daai ou baan gebreek het en 'n nuwe baan gebou het. Nou ons veg vir ons families. Dis waarvoor ons veg. Want as jou familie swaar kry, het julle dit al beleef, dan kry jou hart net so swaar, nê? Ons wil hê ons families moet floreer. So dit gaan vir ons oor vooruitgang en dit gaan oor gesonde families. Dis die hart agter hierdie. So ons het 'n aanlyn klaskamer en ons het ook WhatsApp groepe. Ons is 1400 familielede op ons WhatsApp groepe en binne in ons klaskamer is ons vanaand 703 en hy groei elke dag met so 10 of 20 nuwe lede elke dag. So dit is huge en die groei wat ons toon is amazing. Nou binne in hierdie klaskamer is daar baanbrekers wat elke maandag aand en donderdag aand saam kuier en van hulle is baie sterk en hulle het vir hulle self aanlyn besighede opgestel en hulle maak goeie geld en hulle is altyd daar om te coach en te mentor en hulp aan die ander te verleen en ek wil julle voorstel aan 'n paar van hulle gou-gou. Een van hulle is Andrei Oelofse. Andrei bly in Bloemfontein en kyk hier wat skryf hy nou in ons klaskamer. Ek hoop julle gaan almal ons klaskamer kom join een of ander tyd. Maar as jy daar in ons klaskamer ingaan, dan het ons 'n winboard waar jy as jy gewen het, dan gaan skryf jy daar en jy deel dit met die res van jou familie. Want dit wat jy maak as jy in 'n familie is, jy celebrate as daar goeie nuus is. En dit waar ons celebrate. So Andrei het in Desember geskryf, Desember het begin, lift-off, 3 styles in 2 dae. Amazing gevoel, R32.000 gemaak in 2 dae. In 2 dae. Julle, dis my ou paycheck maal 2. Ek het 'n maand lank altyd gewerk vir R15.000 'n maand. So daai is dubbel my paycheck in 3 dae, in 2 dae. Dis amazing. Jackie Rudder. Jackie bly in Limpopo provinsie en in Louis-Trichardt en sy is 'n tuisbly mamma met haar eie aanlyn besigheid en sy het geskryf $900 sale voor die naweek. Nou $900 is R15.000. Terwyl ek besig was met my 2 ure werksdag, kry ek 'n e-pos van my kliënt dat sy gereed is om te koop en nie lank daarna die notification van my bank af. Want jy stel jou eie besigheid op en as jy geld verdien, is dit in jou eie bankrekening. Dis nie 'n maatskappy, ons werk nie vir 'n maatskappy nie. Ons is nie deel van 'n piramideskema nie. Ons het almal ons eie aanlyn besighede met ons eie websites gekoppel met ons eie bankrekenings. So as ons sales het, kom daai geld in ons eie bankrekening in. En sy sê, dankie Abba Vader, ek is gebless. Hierdie sale was broodnodig, my kar moet gedien word, my seun se bakkie se wheelbearings moet gedien word en einde November moet ek 1800 kilometer ry huis toe. Felicia Desmond, $900 terwyl ek 'n tert maak. Dis vakansie. Ek sou 'n lekker tert maak en terwyl ek besig is, kry ek 'n $900 in my bankrekening. Dis R15.000 met een transaksie in een dag. En Felicia, hulle bly op 'n plaas in Mpumalanga. William Kriel is 'n kranige oupa. Nou wie het nou gedink oupa gaan vir hom 'n aanlyn besigheid begin? Hierdie ene het en hy's baie, baie suksesvol. Hy sê, "Success isn't always about greatness, but about consistency." Alana Sykes. Alana bly in die Kaap. Sy's 'n enkel mamma en hier skryf sy 10, $100, $300 en vandag $900, R23 000 in 24 uur. Julle, in een dag. Sy sê, "Ekskuus, wat, dit is meer as my maandelikse salaris in 24 uur. Ek is elke keer nog stom geslaan. Geen kliënte soek, 2 ure van my dag, flexible en 100% profijt." En Alana werk al van die huis af met Loser aan haar sy en sy homeschool ook haar dogter. Adolf van Rooyen, hy het gisteraand gepraat in ons vorige klas en hy sê die A-span verander mense se lewens. "Ek het soveel kliënte wat baie meer sukses behaal, want hulle leer in Afrikaans." Dan het ons vir Ramona Els. Sy het ook gisteraand gepraat in die klas. Sy het $1000 daar gemaak terwyl sy met vakansie was. Terwyl sy met vakansie was, want jy werk van jou selfoon af en jou selfoon is mos altyd in jou sak of in jou broek se sak of in jou hand. So jy maak geld terwyl jy vakansie hou of terwyl jy jou lewe geniet. Latasha Deploy, R101 000, julle, in 16 dae. In 16 dae. Nou Latasha is al 'n ouma en sy's een van die 27, 28 miljonêers in Suid-Afrika. Alana Sykes is ook wat al oor R1 miljoen verdien het in die online space. Dan het ons Gerna Rousseau, 'n mamma van twee pragtige dogtertjies. Sy skryf, "Dankie Jesus vir 'n amazing Desember. Ek is ongelooflik dankbaar. Ek het 13 programme verkoop in Desember en een upgrade gehad. My goal vir Desember was R60 000. Ek het my maand afgesluit met R77 000." Nou Gerna werk van 8 tot 5. Sy het 'n voltydse werk. Hierdie is haar side hustle. Dit is die geld wat sy, dis haar tweede salaris, haar side hustle. So dit beteken jy kan hierdie doen terwyl jy werk van 8 tot 5, sodat jy al daai ekstra geld kan gebruik om skuld te betaal, jou familie te bederf, dalk te spaar vir universiteitsfonds of vir daai vakansiegeld, want ons wil weer Desember see toe gaan. So, dan het ons vir Andrei Du Plessis. Andrei is 'n pensionaris en hy is 'n boskind wat sy lewe in die veld en die wild tussen die wild deurgebring het. Hy sê hy het nooit gedink ek sou eendag met my 60s met 'n selfoon digitale bemarking doen nie. Van die stilte van die bos tot 'n aanlyn wêreld, en dis hoe ek nou self R60 000 per maand verdien, omdat ek 'n nuwe vaardigheid aangeleer het. So as jy 'n pensionaris is en jy dink dalk, jy kan hierdie doen, want as Andrei kan, kan jy ook. En ons het vir Anina van Wyngaard. Nou Anina werk verskriklik hard in die transportbedryf in Port Elizabeth. En krangige mamma, haar dag is propvol, maar sy kry dit so waar reg om hierdie ook te doen as 'n ekstra. So sy het in Desember R33 000 gemaak met haar tweede salaris in die online space. En dit was haar vakansiegeld. Dit was terwyl sy vakansie gehou het. So party mense doen hierdie voltyds, ander gebruik dit as 'n tweede inkomste, omdat hulle soos ek, my salaris was te klein en hierdie is 'n aanvuller vir my salaris. Nou as ons kan, dan kan jy ook. En ons glo Vader is ons deurbraak. Die program is amazing, maar die werklike finansiële deurbraak is ons hemelse Vader. Daai besigheid, daai geleentheid, dis nie die deurbraak nie. Ja, ons moet hard werk. Ja, ons moet ons bes te gee. Maar ons hemelse Vader is die bron en hy is die een wat vir ons voorsien. Nou hier kom 'n interessante ding, julle. In die eerste kwartaal van 2025 het 291 000 mense hulle werke verloor in Suid-Afrika. So daar's baie mense tans wat werkloos is. 31% van ons bevolking is tans werkloos. En dit sit te veel druk op families. Ons het gisteraand ook daaroor gepraat. Dit veroorsaak dat baie families in 'n krisis beland. En ons veg om van daai krisis af oor te beweeg na vooruitgang toe. Dis waarvoor ons veg, want almal van ons wat in hierdie familie is, het besluit dis genoeg. Ons het die streep getrek. Nou hoor gou hierdie interessante ding. Die digital goods economy het 'n explosion wat hulle dis besig om te ontplof en hulle voorspel dat ons gaan teen 2030 gaan ons opskuif van 124 biljoen af na 416 biljoen se jaarlikse inkomste toe. 416 biljoen dollar. So wat sê dit vir jou? Dit is een van die vinnigste groeiende industrieë in die wêreld vandag. Dit is information technology. En soos jy weet, is almal op hulle fone. So die aanlyn wêreld is besig om te ontplof en COVID het dit basies veroorsaak. COVID het 'n baie groot verandering gebring, want mense kon in COVID nie uit hulle huise uitgaan nie en hulle het oplossings gaan soek aanlyn. So nou het jy tegnologie vir alle ouderdomme. Het julle al gesien, selfs ouma en oupa is nou op hulle selfone, né? Nee? Dis amazing. Almal is op hulle selfone. Kinders op skool het nou rekenaars as 'n vak. Tye het so verander en dis belangrik dat ons vaardig raak. So dis 'n digitale ontploffing wêreldwyd. Gaan sit in 'n restaurant, dan kyk jy, almal is op hulle selfone. En dis eintlik tot ons voordeel. Dit kan negatief wees, maar ons moet dit net reg bestuur. So ons gebruik nou digitale goedere om ons lewens te vergemaklik. Jy het 'n app vir alles. Jy kan nou jou hele gym oefenprogram op 'n app kry. Jy kan die hek oopmaak met 'n app. Jy kan die sekuriteitstelsel aanskakel met 'n app. Die ligte. Boere skakel hulle besproeiingspompe aan met 'n app van hulle selfone af. So ons gebruik nou apps vir alles. Ek meen, vat jou banking app. Jy kan nie sonder jou banking app funksioneer nie. So in kort, ons kan nie meer sonder die internet funksioneer nie. Nou, wat is digitale goedere? So as hulle praat van 'n digital goods explosion, waarvan presies praat hulle? Want wat word geklassifiseer as digitale goedere? Kom ons kyk gou-gou. Ek gaan vir jou 'n lysie gou gee van alle digitale goedere. Eerstens e-books en PDFs, stories, resepteboeke, gidse, beplanners, opleidings, manuals, aanlyn kursusse en werkswinkels, lesse, opleidingsprogramme, membership sites, skole. Jy kan nou aanlyn skool gaan. Dis wat tuisbly mammas nou doen. Universiteite, colleges. Jy kan nou gaan studeer, selfs regte en wat ook al, aanlyn. So die hele wêreld is besig om aanlyn te gaan en dit is kredietwaardig. Dis amazing. Dis baie goedkoper as om op 'n universiteitskampus te gaan sit. Templates and tools, Canva templates, email templates, social media design, spreadsheets. Kyk 'n bietjie wat gebeur as iemand jou uitnooi na 'n troue toe. Is dit nie meer 'n troukaartjie nie? Onthou julle, in die ou tyd het jy 'n koevertjie gekry, dan dink jy, "Ag, oh, jippie, hulle gaan uiteindelik trou." Dan maak jy die koevertjie oop en kom daai mooi pretty troukaartjie daar uit. Hey, daai dae is verby. Jy kry nou 'n WhatsApp of jy kry 'n link en dan klik jy op die link en dan sit 'n elektroniese troukaartjie met 'n hele fancy storie van waar jy kan oornag en 'n Google pin na die venue toe. Dis amazing. En dit is waartoe die wêreld gaan. Digitale kuns en ontwerpe, children's book illustrations, digital illustrations, paintings, character design, logos, clip art packs, digital invitations soos verjaarsdag en troukaartjies, sagte ware en apps, programme wat jou help om jou take te verrig. Games, editing tools. Jy kry tot life coaching apps nou, gym apps, oefen apps. Jy kan nou van die huis af op die sitkamermat kan jy nou 'n hele oefenprogram volg op 'n app. En dit maak jou lewe makliker, né? Audio en video files. Onthou julle, in die ou tyd het ons 'n CD gaan koop en hy het omtrent, wat was dit, R150 gekos. Nou spaar jy soveel geld. Jy download Apple Music of jy download Spotify vir R69 'n maand en jy het al die musiek wat jy wil hê. Jy hoef nie meer 'n CD te gaan koop nie. Die wêreld is besig om te verander, julle. Dis lekker. Subscriptions, memberships. Mense maak geld met dit. Weet julle hoe baie geld maak hulle? Dis toegang tot exclusive inhoud, gereedskap, opleiding, gemeenskappe en ondersteuning wat jy kan kry met subskripsies en memberships. Digitale dienste. Jy kan ready-made funnels, ready to sell businesses, content creation, maatskappye huur mense om hulle bemarking vir hulle te doen as hulle dit nie self meer wil doen nie. Email marketing setups, sales page creations, payment gateway setups, automated marketing systems. Julle, die wêreld is massive in die aanlyn wêreld. So nou as jy aanlyn bemarking doen, bemark jy daai produkte aanlyn. En dis maklik, want jy kan baie mense bereik. So waar kry jy digitale produkte? Jy koop dit. En jy koop dit aanlyn. En dit is deel van online shopping. Jy gaan klik op die app, jy betaal met jou bankkaart en binne sekondes word daai app aan jou afgelewer. So die van julle wat nog nie apps gaan koop het of subskripsies gaan doen het online nie, dis so maklik en eenvoudig. Jy kry 'n link, jy klik op die link en enige iemand kan hom vir jou stuur en as hulle 'n affiliate is, kan hulle nog kommissie ook verdien op dit. En dis hoe hulle kan geld maak. So dis mind-blowing hoe vinnig die produk afgelewer word. En as jy slimmer, as jy 'n produk kan skep, kan jy daai produk reg oor die wêreld verkoop. Want onthou nou, as ek hier in ons klein dorpie in Tzaneen sit en ek verkoop 'n paar fisiese produkte, dan is ek beperk tot hierdie mark, hierdie mense hier in Tzaneen. Maar die oomblik wat ek 'n digitale produk met 'n dollar price tag op oor die wêreld verkoop, is die wêreld my speelveld en ek het onbeperkte of ek het toegang tot onbeperkte hoeveelhede kliënte. Ek is nie beperk nie. So die oomblik wat jy bemarking reg oor die wêreld begin doen, kan jy enorme hoeveelhede kliënte bereik. Jy verdien in US dollar as jy 'n internasionale produk verkoop met 'n dollar price tag op, want dis die internasionale geldstelsel. Nou kyk 'n bietjie, hoe interessant is dit? $1, nou hierdie een is al 'n bietjie oud, hy is nou so R16, ek dink 48 of so iets vandag. Maar $1 was hier R17.12. Die dollar is ontsettend sterk. Nou dis hoekom ons so baie geld maak in een dag. Want as ons 'n $100 produk verkoop vandag, dan maak ons 1600 of R700 vandag. Dis hoekom dit lekker is om in dollar betaal te word. Nou hoor julle, het julle geweet dat as jy kan in Afrikaans of in Engels kan jy aanlyn bemarking doen, maar het jy geweet dat daar 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld bly? Onthou, daar's Afrikaanse mense in Europa, in Australië, Nieu-Seeland, Amerika, oral oor. So sou jy in Afrikaans bemark, dan kan jy reg oor die wêreld bemark en jy hoef nie kliënte te soek nie. Want jy gaan leer om kliënte na jou toe te trek reg oor die wêreld. Watter taal jy ook al kies om in te bemark. Jy gaan 'n spesifieke strategie leer wat ons noem aantrekkingsbemarking, attraction marketing, en jy gaan dit doen waar jy jou gesig wys of jy hoef ook nie jou gesig te wys as jy dit nie wil doen nie. Daar's verskillende tegnieke, maar jy gaan kliënte na jou toe aantrek en na jou webwerf toe aantrek. So almal is op hulle selfone. Dis maklik. Jy het klaar hulle aandag, want hulle is heeldag op hulle selfone. Nou, hier is die interessante ding. Ons het nou gewigtige goed hier bespreek. En ons het genoem dat as jy vir jouself 'n digitale produk skep en jy gaan bemark hom reg oor die wêreld, kan jy baie geld maak. Maar hier sit ons Suid-Afrikaners nou, mense soos ek, 51 jaar oud. Ek word geklassifiseer as 'n tech dummy. Ek stalleer perde. Ek bly op 'n plaas en die goed laas jaar was nog vir my totaal en al Grieks. So ek het nie geweet hoe om dit te doen nie. Ek het nie 'n clue gehad nie. Jy kan vir my wys, jy kan vir my vra om 'n perd vir jou te oefen en om hom te groom, maar daai goed. So dis wat lekker is. Jy hoef nie te weet hoe nie. Nou ons was in 'n familiekrisis. Ek weet nie van julle waar julle tans is nie, maar in my geval in September 2024 was my familie in 'n hengse krisis. Ek en Fransja werk hard, maar ons kon nie maandeinde al die rekeninge betaal nie. En dis wat veroorsaak het dat ek 3 uur die oggend gebid het en gesê het: "Vader, ek het hulp nodig, dringend, en help my." Daai volgende week, toe ontmoet ek 'n vrou op Facebook wat vir my vertel het van digitale bemarking, en toe ek my navorsing gaan doen, toe sien ek, wow, hierdie is 'n industrie wat ontplof. En as ek kan deel word van hierdie industrie ten spyte van my onkunde en die feit dat ek niks weet nie, as ek kan deel word van dit, dan kan dit vir my 'n verskil maak in my lewe, en ek het afgekom op die Legacy Builder program. So hierdie vanaand is 'n amptelike uitnodiging. Kom leer om 'n nuwe baan te bou met passiewe inkomste. En ek gaan nou vir jou wys so deur die loop van die aand hoe dit kan werk vir jou. Nou kyk gou-gou hierso, Karin Odendaal. Sy skryf hierso, sy is in ons klaskamer saam met ons. Sy skryf hier: dag 3 op vakansie en nog 'n $900 sale. Net terwyl ons by die see is, alreeds $2200 gemaak. God is altyd in beheer. Want Karin bemark 'n $900 digitale produk aanlyn reg oor die wêreld. Dis wat sy doen. Sy's 'n tuisbly mamma wat ook lankal terug in 'n familiekrisis was en by die streep getrek het en gesê het ek breek hierdie siklus, en dis wat sy nou maak. Nou $2200 is 'n enorme hoeveelheid geld. Dis omtrent so amper R40 000 wat sy gemaak het dag 3, maar die ergste van alles is terwyl sy op vakansie is. Kyk vir Karina Johnson. Sy skryf hier $1100 in een dag. Nou, dit is ook omtrent so in die 20, dis R18 300. R18 300 in een dag. Hoekom? Sy bemark 'n digitale produk en sy beweeg saam met daai nuwe trend van digitale ontploffing. Jolanda Nel, boervrou, Tabazimbi se wêreld, boer met skape, $400 op 'n Vrydag. Daar van die plaas af terwyl sy skape boer, om 'n naweek af te skop met 'n $100 en 'n $300 sale. R6700 direk in jou bank inbetaal, bly steeds vir my elke nuwe keer genade onbeskryflik groot. En dan wil ek julle voorstel aan Karina Johnson. Karina is 'n amazing vrou hier binne in ons klaskamer en sy is ook 'n tuisbly mamma wat vir baie lank verskriklik hard gewerk het in die restaurantbedryf. En haar man is ingeskryf op die H2A program en hier het sy hom gaan haal op die lughawe. En dit was haar droom om in Desember haar gesin te vat met vakansie en ek wil haar nooi om net gou vir julle so 'n bietjie te vertel. Karina, as jy hierso by ons? Hi Renet, yes, ek is hierso. Hallo. Hallo Karina. Ag, ek is so bly jy's hierso. Jy. Hoe gaan dit daar by julle? Dit gaan baie deur mekaar op die oomblik. Ons is in die middel van trek, so alles is op deur mekaar, ja. 'n Nuwe huis toe, né? Ek is so excited, jy verstaan nie. Ons het nou 'n lekker groter huis en al vier kinders dink ek gaan hierdie jaar by my kom bly. So ja, meer spasie, meer ruimte, meer asemhaling, so dit is baie opgewonde. Karina, stel jouself bietjie voor aan al hierdie mense in ons groep vanaand, maar vertel net 'n stukkie van jou storie asseblief, want dit is so mooi. Hallo julle, ek is Karina Johnson. Ek is 'n mamma van 1 en ek is 'n bonusmamma van 3. Ek was van ek uit die skool uit is nog my hele lewe in die restaurant en hotelindustrie. Ek het my werk basically was my hele lewe gewees. Ek was vir 7 jaar 'n enkel mamma gewees en ek het 'n live-in nanny gehad wat my dogtertjie grootgemaak het. So ek het regtig amper 7 jaar van haar lewe gemis, want ek was permanent in my restaurant. Ek het restaurante bestuur. Ek was elke naweek daar, ek was elke vakansie daar, ek was elke Kersfees daar, elke Nuwejaar. En vir jare en jare en jare het dit so aangegaan. En dit het regtig net my siel begin doodmaak tot op 'n punt wat ek dit net nie meer kon doen nie. En ek het alles los. Ek het die hele loopbaan wat ek vir myself opgebou het, het ek net so agtergelaat. Ek het teruggetrek na my klein huisdorpie toe en ek het gaan soek vir iets wat ek kan doen vanaf my huis. En soos in en om met kinders. Ek het my man ontmoet. Ek is baie dankbaar ek het hom ontmoet. Dit is 'n goeie keuse. Dit was baie scary geweest om jou lewe agter te laat en oor te begin. Maar ek het dit gedoen want ek het geweet iets moet verander. En ja, ek het my man ontmoet en ek het gaan soek vir iets wat ek van die huis af kan doen toe hy nou ingeskryf het vir die H2A program en daai ding deurgekom het dat hy nou gaan. Toe het ek net gevoel iemand moet hier wees vir die kinders, want ek het nou 4 kinders in die huis en jy weet ek kon nie myself in twee keer tussen 'n werk en hom en weet om hom so video calls te doen in die tye wat hy beskikbaar is en dan nog die kinders rondry. So ja, en ek het gaan soek en ek het op hierdie amazing program afgekom en julle, ek kan nie vir jou sê hoe dankbaar ek is nie. Regtig, ek het gaan bid vir iets wat ek regtig in en om my gesin kan doen. En hier sit ek vandag en ek is net dankbaar. Wow, Karina, maar jy het verskriklik baie geld gemaak in Desember. Ek meen R132 000, maar die ergste van alles is terwyl jy vakansie hou. Terwyl ek vakansie hou. Dit het eintlik geëindig met 'n bietjie meer as dit. Maar ja, ek sit nou hier so want ek het in my kamer kom sit, want die huis is bietjie besig daai kant. Nou sit ek hier en ek kyk vir my speelkas en ek sien hierdie vision wat ek vir my geskryf het. Ek weet nie of jy in Michelle se training gesien het nie, jy moet vir jou 90 dae of 'n ja, 'n 90 dae visie skryf met jou visie, hoekom is dit belangrik vir jou? Hoekom is consistency promise, jou al die goeders met 'n datum. Ek het 'n handtekening op, ek wil julle gou gewys. Ek het myself gesê as ek net R10 000 in die volgende 90 dae kan maak, wat amazing wees. So hierso sy op my ding geplak, ek het hom geteken. Dit was die 17de September gewees. En dit is toevallig dat ek nou hierso sit te kyk ek dit en ek het actually oor die $12,500 gemaak in 3 maande se tyd. Ja, dit is verskriklik baie geld. Dis oor die R200 000. Dis insane. So ja, baie baie geld. En dit terwyl ek is 'n hele maand op vakansie gewees. So ek is baie baie dankbaar. Karina, want en dis wat so moeilik is om vir mense te verduidelik, want hulle verstaan dit nie, veral mense wat gewoond is om van 8 tot 5 in 'n kantoor te sit en hulle paycheck is R20 000 'n maand. As jy nou vir hulle verduidelik of hulle sê, "Hoorie, ek het R132 000 gemaak van my selfoon af terwyl ek vakansie gehou het," dan dink hulle jy jok, want hulle kan dit nie verstaan nie. Hulle kan nie, maar dit is wat so lekker is van hierdie aanlyn besigheid. Dit is regtig, dit is so eenvoudig, want jy het jou foon nodig. As iemand by jou program wil koop, ja, stuur gou 'n navraag, jy stuur gou vir my link, dit is done en dat en daar gaan jy aan met jou tyd. Ek het eintlik so sleg gevoel omdat ek so half agtergeraak het met navrae en goeders, maar ek het soos probeer op die bol bly die hele tyd. Hier en daar dalk 'n kansie kry, het ek mense geantwoord, maar dit is so lekker om nog steeds op vakansie te gaan. Toe ek aanvanklik begin het met my program, het ek gesê, "Julle, ek kan nie wag om genoeg geld te genereer dat ek my man op honeymoon kan vat nie, want hy het die hele jaar vir ons gewerk, vir ons gesorg en ek wil hom graag op ons honeymoon vat." En toe het ek in Desember my man op honeymoon gevat. Dit was my die lekkerste, lekkerste gevoel. Oh, dis so special. Jy het letterlik geskuif van uit 'n diep donker gat uit van jy het jouself oor 'n mik gewerk in jou vorige loopbaan tot by mountaintop, hou vakansie en maak geld. Dit is absoluut amazing. En dit was vir my lekker, so lekker geweest om hierdie tyd nou saam met hom te spandeer, want ons het getrou en 2 weke daarna is hy oorsee gewees. So ons eerste huweliksjaar het ook maar oor foon en WhatsApp en video calls geskied en hy het teruggekom en dit het die kinders en alles. So hierdie was nou so lekker om hom net so 'n paar dae vir myself te hê en net weer ons honeymoon te doen. So dit was vir my verskriklik. Dit is so so dankbaar dat dit gebeur het. Karina, baie baie geluk. En laaste vraag, al hierdie mense wat vanaand kyk, hier's baie mense vanaand wat moeg, moedeloos is, in groot finansiële moeilikheid is. Ek het met 'n paar van hulle vanoggend gepraat en hulle sit hier in die klas wat soos in die kragrekening is 4 maande agter, die bank wil die bakkie kom vat. Vir al daai mense wat vanaand regtig moedeloos is, wat 'n stukkie raad sou jy vir hulle gee? Kyk, ek was self op 'n punt gewees waar ek moedeloos geraak het in my journey. Ek dink ook almal kom op so 'n punt waar jy jouself twyfel en jy twyfel in alles, en daai tyd het ek vir my mentor raad gevra en sy het vir my gesê, "Karina, gaan bid daaroor. Gaan gee dit net oor aan die Here en moenie ophou nie." En dit is, ek beloof julle, is presies wat ek gedoen het. Ek het my huis gaan verf, ek het my foon geverf, ek het alles net in die Here se hande gelos. Ek het my hele besigheid alles oorgedra op aan hom en ek het gaan bid en ek het nie opgehou nie. Ek het gepivot en as ek gesien het iets het nie gewerk nie, en ek het verander en ek het net geleer uit my foute uit en eers daai volgende maand het ek my beste maand, my eerste R70 000 maand gehad. So ek is ongelooflik dankbaar. So moenie ophou nie, gaan op jou knieë, hou aan. As jy sien iets werk nie of jy kry nie daai navraag nie of enigiets, gaan doen jou training, gaan praat met jou mentor, vra vir hulle advies, laat hulle net jou bietjie kyk. Moenie ophou nie, want ek beloof jou, mense hou jou dop en om jou volgende draai is waar daai deurbraak van jou sit. Oh, Karina, baie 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 dankie. Jog, baie dankie. Jy's 'n groot inspirasie. Dankie. Dankie vir die geleentheid om hier te wees, julle. Dis 'n reuse voorreg gewees elke keer om na jou te luister en ek is so bly jy's deel van ons digitale familie. Ons almal hou vir jou die hele tyd dop. Ag, baie dankie. Amazing, julle, amazing. En is dit nie wonderlik daai raad wat Karina vir ons gee, gaan bid net eers daaroor nie? En sy het nou genoem, sy het met haar mentor gepraat. So ek kan net vir julle noem dat as jy besluit om hierdie projek aan te pak, is jy nie alleen nie. Die persoon wat jou help om in te skryf, word jou mentor. Wat beteken dat hulle jou hand vashou die hele pad wat jy stap, hou hulle jou hand styf vas en jy kan hulle bel, jy kan hulle WhatsApp, jy kan vir hulle raad vra. Hulle help jou daardeur, want hulle weet klaar wat om te doen. Hulle is klaar deur. So wat lekker is, is jy begin jou eie besigheid met 'n mentor. wat weet wat om te doen. En dan die volgende stap, jy word deel van ons Afrikaanse familie, jy's in ons klasse en jy word ook deel van die wêreldwye platform. So jy verkoop digitale produkte op jou eie online shop. Kom ons kyk gou hoe werk dit. Dis 'n semi-passiewe inkomste. Soos Karina gesê het, sy is op vakansie gewees. Jy bou 'n inkomste, 'n besigheid vir jouself. Jy werk nie vir 'n maatskappy of vir 'n baas nie. Terwyl jy vry is om te doen wat jy wil, kan jy regtig ernstige groot geld maak. Jy kan aangaan met jou ander werk. Jy kan doen net wat jy wil. Nou, jy doen digitale bemarking, maar sonder om kliënte te soek, sonder om familie of vriende te nader. Dit is 'n introvert se droom hierdie. Want jy hoef nie presentations te doen as jy nie wil nie. Jy kan ons presentations gebruik. Jy hoef nie jou gesig te wys op sosiale media nie. Jy kan faceless marketing doen. Daar's baie strategieë en tegnieke waarop jy kan bemarking doen. Jy hoef ook nie video's te maak as jy nie wil nie. Doen faceless bemarking. So weer eens, jy gaan nie kliënte soek nie, jy gaan nie familie kontak of pla nie. Jy gebruik jou foon of jou rekenaar om mense aanlyn te bereik, vertroue te bou en oplossings aan te bied wat vir jou gaan inkomste skep aan die einde van die dag. Jou kliënte wag vir jou. Hulle is klaar op hulle selfone en jy gaan die apps waarop hulle elke dag kuier, gaan jy gratis gebruik om hulle na jou toe aan te trek en jy gaan leer om dit te doen, moenie worry nie. Jy werk enige plek van jou selfoon of jou rekenaar af. Jy werf nie mense nie. Jy bied oplossings wat mense na jou toe trek en inkomste bou. Hierdie is vir gewone mense. Ons het baie pensionarisse en hulle maak geld. Ons het jong mense. Dis 'n vaardigheid wat enige iemand kan aanleer rondom jou familie. Dis ideaal vir tuisbly mammas of vir mense wat byvoorbeeld op plase bly. En dis vir alle ouderdomsgroepe. So, dis maklik en dis baie eenvoudig. Nou Michelle O'Neil het 'n digitale produk geskep. Ons het nou gesels oor digitale produkte. Sy het in 2022, net na COVID, het sy die Legacy Builder program het sy ontwerp en dit is 'n digitale produk. Nou, Vodacom verkoop Apple se iPhone. Hulle het hom nie geskep nie, maar hulle herverkoop Apple se iPhone en net so word ons handelaars vir Michelle se digitale produk. Maar ons koop die produk een keer en ons herverkoop die produk oor en oor. Want onthou, 'n digitale produk skep jy een keer en jy herverkoop hom oor en oor. Kom ons vat byvoorbeeld 'n e-boek. Jy create 'n e-boek een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. En dit is wat so wonderlik is van digitale produkte. Nou dis presies hoe die Legacy Builder program werk. Jy koop die program, jy kry die reg om dit te herverkoop en 'n 100% wins te maak. En ons noem dit Master Resale Rights. So hier is 5 produkte wat jy van kan kies. Die kleintjie, die $100, as jy hom verkoop met jou Master Resale Rights, maak jy R1700 in een dag. Die $300 gaan vir jou R5000 gee in een dag met een transaksie. Die $600 gee vir jou R10,000 in een dag. Die $900 gee vir jou R15,000 in een dag. En dan is ons vanaand besig om wêreldwyd die nuwe upgraded bundle pack te lanseer. Hy is $1400, dis R23,000 met een transaksie in een dag wanneer jy daai produk verkoop. So dit is jou 5 inkomstestroom opsies wat jy het. En die gunsteling 4 is daai 4. So as jy 'n $900 produk bemark en jy het 4 kliënte vir die maand. Onthou nou, 4 kliënte is konservatief. Iemand soos Karina wat byvoorbeeld nou daar R132,000 gemaak het in Desember, sy het omtrent 30 kliënte ingeskryf. Party was $900, party was 600, party was 300, maar dit het vir haar gebring by daai totaal. So as ek nou praat van 4 kliënte, is dit konservatief. So maar jy het net 4 kliënte nodig om R60,000 te maak as jy 'n $900 produk verkoop. Net 4 kliënte. Dis al. En daar's 'n wêreld propvol van hulle wat almal oplossings soek en hierdie produk gee vir hulle 'n oplossing. So dis hoe jy uitkom by R60,000 'n maand. Nou met die $600, as jy 4 kliënte het en jy het 4 $600 produkte verkoop, het jy $2400 gemaak en dis R40,000 se profijt. Dis amazing. Dis baie geld met net 4 sales. En op die $300 kan jy R5000 maak met een transaksie en vier kliënte gee vir jou, daai is verkeerd, vier kliënte gee vir jou 20 000 profijt. Ek het 'n tikfout gemaak daarso. En op die $100, $1700 is rand in een dag, op vier kliënte maak jy $400 en dis R7000 se profijt. So Karen de Pre, sy het in een week het sy R78 000 gemaak. Oh my word, julle. R78 000. Nou as ek dink, ek werk nou nog vir R15 000 'n maand. Ek stalleer perde. Ek doen nog steeds daai werk want ek is mal daaroor. Ek gebruik ook hierdie vir 'n tweede salaris. Maar ek meen daai geld in een week, dan is mense soos ek wat 'n maand lank werk vir R15 000, dan kan jy dit amper, dit klink amper te goed om waar te wees. Maar kyk gou wat het gebeur. Sy het 'n $900 sale, sy het 'n 600, sy het drie $300 sales en drie $100 sales gehad in een week. So dit het vir haar uitgebring by R78 000 vir daai week. Nou praat ek hier van vier kliënte. Verstaan? Vir 'n maand. So daai is 'n konservatiewe syfer. Die oomblik wat jy jou bemarking begin optel en jy begin die stappe te volg wat jy moet elke dag, dan is dit wat gebeur. Kom ons hoor gou-gou by Karen. Sy is hierso in ons meeting vanaand. Karen, is jy hier? Renet, ek is hier so. Kan jy my hoor? Jy. Ek kan jou hoor. Hoe gaan dit dan? Wat in julle, man? Ai ai ai. Jy staan in oorwinning, jy. Weet jy, ek sê vir jou, Renet, ek kan myself moet ek nog knyp en ek sê net dankie, dankie, dankie Jesus vir die Legacy Builder. Oh wow. Karen, vertel so 'n stukkie van jou storie vir almal hierso vanaand wat saamkom kuier het en wat het gebeur en Ek maak so, hallo julle. So in 2020 het ons met COVID, ons te gastehuis, 'n skoonmaakdiens en my man doen home maintenance. En in 2020 het ons amper alles verloor met COVID. Ons het vir amper 80 dae geen gaste gehad nie. Jack kon nie werk nie en ons het eintlik net ons skoonmaakdiens gestig toe. So ek het nie eintlik groot werk of kliënte gehad nie. In elk geval, so daai terugstand was vir ons verskriklik. Joh, julle, ek was so moeg daarvoor. Ek het in die aande wakker gelê. Daar was nie genoeg geld wat ingekom het nie om ons debietorders te cover nie. En ek was so moeg daarvoor. Ek het die hele tyd hierdie knop op my maag gehad. Hoe gaan ons ons debietorders betaal? Wat aan die mediese fonds, 'n paar keer het hy van my debietorders gehelp. Nou moet jy probeer plan maak. En elke keer as Jack na my toe gekom het, so week voor maand en dan sê is daar nou genoeg geld in die rekening vir debietorders, dan wil ek weghardloop. Dan as was ek hom sommer afgejag baie keer, want jy weet, wat sê jy nou? En met 'n gastehuis ook. Ek bedoel, dit is so onvoorstelbaar. Dan het jy travel agents wat jou nie betaal nie of ag, jy kry 'n stil maand. En hoe maak jy dan? In elk geval, en verlede jaar, ek het maar altyd so gekyk op social media en ek het altyd gesien mense verdien geld, maar ek het nie geweet hoe nie. Julle, as daar nou 'n tech dummy is, dan is ek nou 'n groot ene wat dit aanbetref. 52, jy weet, kan ek man gaan werk nie, want ek moet my gastehuis bestuur, ek moet die skoonmaakdiens bestuur. Maar met jou eie besighede is jou overheads net soveel. 'n Klomp 10 jaar terug in die gastehuisbedryf teen nou in die gastehuisbedryf het dit soveel verander. Want julle weet wat het in ons land gebeur met ekonomie. Dit het net soveel duurder geraak. En ag, ek het net nie geweet watter kant toe nie. Jene en die dag, en ek het vir die Here gevra. Ek het gedurig op my knieë gegaan en ek het gesê, Here, maak vir ons finansiëel vry. Help ons om finansiëel vry te kom. Want ek het geweet dat ek weet dat God is ons voorsiener. Daar was nie 'n dag wat ek getwyfel het daaraan nie. Maar ek sê altyd, ons kan nie sê God is ons voorsiener nie, dan sit ons net terug nie. Nee, jy moet jou deel doen. Bedoel, jy moet werk vir jou inkomste. Maar jy hoef nie so hard te werk nie. Jy moet net slim werk. In elk geval, en ek sê altyd, so 'n voeltjie wat op 'n takkie sit. Die Here gaan vir die voeltjie voer. Hy gaan nou 'n saad daar gee, maar daai voeltjie moet beweeg. Hy moet af van die grond toe en die saadjies gaan opwek. Want as hy net bly waar hy is, dan gaan daar niks gebeur nie en later dan gaan dit so uitgeput word dat hy gaan doodgaan en van daai stokkie afval. En dit is maar dieselfde met die lewe. Ek het vir die Here gesê, gee vir my uitkoms. En die dag toe ek scroll, jy weet, hierdie nuttelose scrolling met jou selfoon. Dis ook maar net amper 'n dopamine boost wat jy vir jouself gee. En ek het nog ADHD as 'n adult. In elk geval, julle, toe ek op Renet se video afkom en ek hoor net, ek kon sommer hoor ons nou 'n Afrikaanse vrou wat praat en 'n gewone mens, en sy praat van hoe sy met haar eie besigheid dollars verdien van Suid-Afrika af. Maar ek screenshot daai ding so vinnig. Ek sê vir julle, net dat ek kan teruggaan daartoe, en ek het vir Renet gekontak. Julle, en ek is, o, my man wou niks weet. Soos in niks nie. Ek kan dat die video's kyk nie. Ek dan forward ek video's na hom toe. Bly net doodstil. En as ek het begin praat daaroor, dan gaan hy net so vir my, "Stop, stop." In elk geval, en toe het die Here, ek het vir die Here gesê, "Here, wys vir my. As hierdie nie van U af is nie, laat dit by my verbygaan." Want ons kan nie bekostig geld te mors nie. Ons kan nie bekostig om nog geld te verloor nie. En ek het ingespring. Het my 'n rukkie gevat, maar ek het gedurig vir Renet gemessage. "Renet, ek het wat so, ek kom nog, ek kom nog." Ek was so bang Renet dink ek gaan nie meer geïnteresseerd wees nie. En die dag toe die Here my in 'n week vier confirmations gee, toe spring ek in en ek het net voortgegaan. En ek het vir my man gesê, die Here se woord hoor ja, en hy het my confirmations gegee. My lewe gaan koop. Maar in die begin het ek nie lekker my training soveel gedoen nie. En die dag toe ek op die A-span aan en ek begin my training doen en ek fokus regtig en ek luister na die raad wat ek gegee word. Gaan deur jou video's en luister na jouself. Ag man, toe is dit asof die hemele vir my oopmaak. Wel, ek het met die $900 program begin, want ek wou vinnig begin 'n inkomste maak, want ek het geweet, okay, met die $100, en is reg so as dit alles wat jy kan bekostig. Maar ek het geweet ek het nodig om vinnig geld te maak. Julle, Desember kom nader, my personeel moet bonusse kry. En soos wat die gastehuisbedryf gaan, ek gaan liewer nie op vakansie nie as wat ek nie vir my mense bonusse gee nie. Ons doen dit nog elke jaar, selfs deur COVID. En ek sê vir jou, in November maand, in die tweede week, toe begin my video's viral gaan. En ek het in November maand in 2 weke R100 000 gemaak met verkope. Sjoe. Ek kan nie vir julle sê die dankbaarheid in my hart vir Renet, vir die A-span, vir elke liewe legacy builder, Suid-Afrika mense, Amerikaanse mense. En kom ek vertel vir julle, omdat hierdie 'n internasionale program is, het ek aan mense in Thailand verkoop, in Nieu-Seeland, in Qatar. Ek het 'n navraag van Amerika, ek het in Namibië verkoop al. En die res van die mense is mense reg oor Suid-Afrika. In Desember maand het ons deur die middel van die maand vakansie gegaan. My Desember maand, op een stadium toe ek gekyk het, het ek so by R85 000 vir Desember. Ek bedoel, jy werk jou lewe lank. Ek het as 'n boekhouer my lewe lank gewerk. En toe ek afgeëindig het na 20 jaar, het ek R22 000 gemaak in 'n maand. Kyk nou. Kyk nou. Dit is Dit het ons vakansiegeld betaal. Dit het my mense se bonusse betaal. Dit het vir my betaal vir Kersgeskenke. Ag, ek kan nie vir julle noem wat nog nie. En dan het ek baie geld oor wat ek in ons verband in kan pomp, want ek wil nie, ons staan nader aan aftrede toe en ons skuld oor R1 miljoen nog op ons verband. So ek wil dit afbetaal kry. Ons voertuie is oud. Ons moet ons voertuie vervang. Julle, waar ek gedink het ons sal dit nooit kan doen nie, nou weet ek dit lê sommer net om die draai. Dit gaan gebeur. Ja, Karen, dit is so motiverend. Dis life-changing stuff hierdie. Dit is heeltemal, heeltemal, heeltemal. Ja. Oh, Karen, en van jou af ook. Vir al die mense wat vanaand luister, wat down and under is, moedeloos is, moeg is, dalk in 'n finansiële gat is, gee vir hulle so laaste stukkie raad. Ja. Weet jy wat, nee, ek het gevoel ek moet lewe op angspille, anxiety medikasie, want dit het alles oor finansies gegaan. Ek bedoel, dit het selfs jy weet, stres op my huwelik gesit en sulke goed. Ek wil vir jou sê dat spring in. Maak 'n plan. Ek hoor die ander dag een van die ander bemarkers sê, en ek weet daar's 'n bemarker wat sy TV verkoop het. Daar's een van die bemarkers wat haar sitkamerstel verkoop het wat nou al 'n miljonair is. En ek sê nie vir jou nie, maar kom ek sê nie jy moet dit gaan doen nie, maar kom ek sê vir jou. As ek weet, omdat ek weet wat ek nou weet, wil ek vir jou sê, maak daai plan. Gaan verkoop daai sitkamerstel as jy moet. Gaan verkoop daai TV as jy moet, want jy gaan vir jou 'n groter TV kan koop as jy eers begin geld verdien. Jy gaan vir jou 'n lekker leersitkamerstel kan koop as jy eers begin geld verdien. Julle finansiële stres is nie 'n grappie nie. Julle weet daai pikseer in jou maag, daai maagseer. Iemand sê die ander dag, kyk in jou yard rond, kyk of jy scrap metal het. Maar verkoop daai scrap metal wat in jou yard lê. Maar maak 'n plan. Want as ek op 52 'n tech dummy hierdie kan doen, en al die ander bemarkers, dan kan jy dit doen. Oh, wow. Kom, jy gee sommer vir my hoendervleis. Jy gee vir my soveel moed, ek begin sommer net op vooraf. Ek wil dit. Oh, Renet, jy is so inspirasie vir ons almal. Ek sê vir jou, wat ek nie vir jou nie. Oh, dankie, dankie. Dankie, Karen, baie baie dankie vir al daai wonderlike woorde. Dankie. En ek weet sommer hierdie res van 2026 gaan jou beste jaar ooit wees. Ja. En elke ander bemarker ook. Almal van ons. Dankie, Karen. Dankie, Renet. Tada julle. Jogg, julle, daai mooi woorde van Karen de Pre. So kom ons spring voort gou. Die Legacy Builders program is 'n lewende interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende geautomatiseerde aanlyn besigheid bou. Jy gaan jou eie besigheid bou. So dis twee komponente. Dis 'n program wat vir jou leer en ingesluit kry jy 'n done for you digital business. En ek gaan nou vir jou wys hoe dit lyk. So jy kry 'n klaar opgestelde besigheid. Dis jou digitale produk wat klaar vir jou geskep is. Jy kry master resale rights op die program. Master resale rights in die digitale wêreld beteken dat jy kan hom koop, jy kan hom verkoop en die persoon aan wie jy hom verkoop het, mag hom ook verkoop. Jy kry die reg om dit te herverkoop en 'n 100% wins te maak. Julle, Michelle het 'n amazing ding gedoen. Sy moes eintlik vir ons 30 of 40% kommissie gegee het, maar sy het nie. Sy het besluit sy sit 'n 100% profijt op hierdie master resale rights wat sy vir ons gee. So wat het jy nodig om jou eie besigheid te begin aanlyn? Jy het 'n webwerf nodig. Dis jou aanlyn winkel, dis jou online shop. Dan het jy 'n outomatiese stelsel nodig met payment gateways wat jou product delivery kan doen, want hoe gaan jy nou jou produk aflewer aan jou kliënte? Jy het 'n database nodig van al die kliënte wat na jou toe kom en jy wil ook graag vir hulle e-mail stuur en jou stelsel, jou outomatiese stelsel gaan al daai doen vir jou. Jy gaan nie sit en e-mail stuur nie. Dis hoekom ons net 2 ure 'n dag hoef te werk, want jou stelsel kan vir jou e-mail marketing campaigns ook hardloop. Nou, ek kom weer terug na die feit toe daar het Karen ook gesê sy is 'n 52-jarige tech dummy. Almal van ons wat hierdie begin, weet nie hoe nie. Ons het nie daai vaardigheid nie. Maar jy het nie nodig nie, want jy gaan jou webwerf en jou outomatiese stelsel kry wat klaar vir jou gedoen is. So dis die produk wat Michelle O'Neil gecreate het. Daar's 4, 5 komponente hierin. Eerstens jou outomatiese stelsel, jou webwerf wat klaar vir jou gedesign is. Dan kry jy jou e-learning program by. Dit is wat ons noem en daarin gesluit is die blueprint plan. Dis 'n besigheidsplan wat miljonêers kweek. Almal wat daai besigheidsplan vervolg stap vir stap word miljonêers oor 'n sekere tydperk. Elkeen sin verskil. Daar is nou 27, 28 miljonêers in Suid-Afrika tans wat met hierdie selfde produk oor 'n miljoen rand in inkomste gegenereer het. Lewenslange ondersteuning. Jou program gaan vir jou lewenslank ondersteun en jy gaan nie daarvoor betaal elke maand by die Legacy Builder program nie. So dit is jou produk. Dit is die produk wat Michelle O'Neil se design het. Dis wat jy gaan koop en dis ook wat jy gaan herverkoop. So wat is dit in 'n nutshell? Twee komponente. Jy het jou program met jou afrigting, jou begeleiding en jou gemeenskap en dan het jy jou outomatiese besigheid aan die kant wat klaar vir jou opgestel is. Nou kom ek wys gou-gou vir julle. Ek wil vir julle wys hoe lyk my webwerf. As jy jou besigheid opstel, jy jou besigheid klaar gekoop het, doen jy jou opleiding en die oomblik jy koop vir jou eie domein op GoDaddy. En wanneer jy jou eie domein gekoop het op GoDaddy, gaan jy 'n webwerf kan host. Nou dit is hoe die nuwe webwerf nou lyk. Discover the 2-hour blueprint that teaches you how to earn 100% profit online daily. Nou Karina Johnson en Karen is op daai plek wat hulle elke dag omtrent 'n produk verkoop. So dis daily pay. Imagine hoe dit moet voel om elke dag geld te maak. So jou stelsel bou vir jou 'n database. So enige iemand wat jou stelsel besoek, moet eers 'n e-posadres insit. So kom ons sit gou-gou daar 'n e-posadres in. Ek klik op my e-posadres, ek gaan hom sommer insit en dan klik jy op "Yes, I want the blueprint income online". Ek wil kyk hoe lyk dit en dan net daarna gaan jou webwerf oopmaak vir jou kliënt. En die eerste stap is 'n video van Michelle O'Neil wat die program geskep het. Ons is almal baie lief vir haar. Ons sit in al haar opleidingsklasse en sy is die een wat vir ons geleer het hoe om 5 stappe te volg in 2 ure elke dag. So dan gaan jy klik op "Yes, I'm ready" as jy klaar daai video gekyk het en dan gaan jou hele besigheid gaan dan oopvou op jou webwerf. Nou hierdie ene is die groot $1400 program en dit sê "Unlock 10 income streams today, earn 100% profit from a done for you digital business." So dis amazing. Imagine $1400 'n dag maak. Daar's nog 'n video van Michelle en as jy afscroll, is daar nou geweldig baie inligting oor hierdie produk wat jou kliënt op jou webwerf, as hy daar gaan kyk, gaan hy nou al hierdie produkte sien. So daar is testimonials, suksesstories van mense reg oor die wêreld. Hierdie vroutjie hier in die middel onder is van Jeffreys Bay in Suid-Afrika. Haar naam is Cecilia Jacobs en sy is een van die miljonair owners. Wanneer jy jou webwerf opstel, gaan jy jou storie vertel. Jy gaan jou foto insit met 'n foto van jou familie. My naam is Renet Whelan en jy gaan jou eie stempeltjie daar op jou webwerf sit. En soos wat iemand jou webwerf besoek, kan hulle natuurlik nou al die inligting lees. Nou, ek wil gou vir julle wys, daar is so baie inligting. Ek wil gou vir julle wys hoe lyk die sales page. Nou hierso is twee opsies. Daar is die 1400 wat ons noem die bundle pack. Daar is die $900 Legacy Builder program. Kom ons klik gou-gou op die Legacy Builder program, die $900. Wanneer jou kliënt sê, "Yes, I'm ready to unlock four income streams," die bundle pack het 10 inkomste strome, die Legacy Builder program het 4 inkomste strome. Kom ons klik gou-gou op hom en die volgende ding wat gebeur is, daar is wat ons noem jou sales page. So jou sales page maak oop, $900 en kyk hoe oulik is dit. "You are buying from Renet Whelan" met jou foto op. Nou heel bo gaan jou kliënt al sy besonderhede invul en jou kliënt kan vir jou betaal met PayPal. So dis 'n oorseese kliënte gaan vir jou met PayPal betaal, want dis 'n internasionale betaalstelsel. PayPal is veilig, scammers gebruik nie PayPal nie. Maar wat lekker is, is jou kliënt, ek het byvoorbeeld, of almal van ons het al 'n sale gehad ergens oorsee en 'n Amerikaanse kliënt klik op PayPal, hy betaal vir jou daai $900 en die stelsel gaan sy produk outomaties aan hom aflewer. Outomaties. Jy is besig om langs die strand te sit of te braai saam met jou familie en jou kliënt het sy produk klaar ontvang. Hy het geklik en hy het sy produk klaar ontvang. Nou hierop kan jou kliënt vir jou ook betaal met debiet of kredietkaart. So daar kan hy kies PayPal, debiet of kredietkaart, of hy kan ook vir jou 'n EFT doen en jou website is so opgestel. In die geval van EFT gaan jy jou bankbesonderhede daar insit en baie Suid-Afrikaanse kliënte hou van 'n EFT, want hulle voel dis veilig. Maar jou kliënt kan vir jou hier EFT. So dit is jou sales page op jou website. So jy het 'n massiewe website met al jou produkte op. Daai website hardloop vir jou 24 ure 'n dag. Nou dis hoekom ons sê jy gaan net 2 ure 'n dag werk, jou website hardloop 24/7 en jy gaan mense na jou website toe stuur soos wat hulle na jou toe aangetrek kom en jy gebruik dit as jou tool. So dis jou website wat vir jou werk 24/7, julle. Ek love it. En so iets kon ons nou nie vir onsself gedesign het, die van ons wat tech dummies is nie, maar dit is als ingesluit. So dit is nou die $900 Legacy Builder program. Die grootte, so kom ons gesels gou oor wat is die verskil tussen die programme. Nou die $1400 ene is die nuwe bundle pack. Nou hy word, terwyl ons nou hier gesels, is daar 'n wêreldwye vergadering of 'n online meeting waar hy nou tans gelaunch word vanaand. Die upgraded version is dan van môreoggend af beskikbaar, maar hierdie ene is advanced. Hy is ideaal vir iemand wat 'n sterk handelsmerk wil groei met hulle eie produkte deur middel van AI om meer inkomste strome te skep. En jy kry in hom 10 inkomste strome, 317 e-learning lesse wat vir jou gaan leer hoe jou bemarking werk, AI stelsels, gevorderde inhoud, jy skep ekstra inkomste strome, AI vir bemarkingsmateriaal en om jou brand te skep, AI om jou eie produkte te skep en jy kan vir jou 'n AI twin ook skep. Jy gaan leer om dit te doen in hierdie program. So 'n hele nuwe wêreld maak vir jou oop en jy kry 'n totale nuwe vaardigheidsstel. Nou as jy net 4 kliënte 'n maand het wat hierdie program by jou koop, dan maak jy $5600 profijt. Jy maak R92 000 profijt. Dis amazing. Die program is die ene wat tans, die $900 een, die meeste verkoop in Suid-Afrika, is perfek vir iemand wat van $100 tot $900 per dag 'n volhoubare langtermyn besigheid wil bou met ekstra inkomste strome. Die program wat jy koop, alles onder hom is gratis ingesluit. So hierdie ene het vier inkomste strome, die 900, die 600, die 300 en die 100. En daar is jou vier inkomste strome. Jy het 236 e-learning lesse. Dit is so baie. Jy het tools vir aanlyn besigheidssukses. Jy kan jou eie produkte skep, jy kan jou eie brand hier uit create. Faceless of jy kan face marketing ook doen soos ons. En jy gaan jou eie inkomste strome ook skep. Nou hierdie grootte leer vir jou, nou vroeër vanaand het ek vir julle gewys wat is digitale produkte. Jy kan jou eie digitale produkte skep. Maar in hierdie Legacy Builder program en in die 1400 groter ene gaan jy leer om jou eie produkte te skep. Met AI of sonder AI. Meeste van ons wat dit doen, gebruik Canva. So 'n hele nuwe wêreld maak vir jou oop. As jy jou eie produkte skep, gaan jy dit ook verkoop saam met die Legacy Builder program. Nou, hierdie program gee vir jou toegang tot al die inkomste strome. Jy kry die blueprint 2 ure padkaart na daaglikse semi-passiewe inkomste hier ingesluit. Daar's 'n bonusmodule hierin, dan word jy 'n gesertifiseerde herverkoper en jy doen jou lisensie. Dan is daar ook 'n bonusmodule hierin met 200 produkidees as jy jou eie produkte wil skep. Daar's 'n 30 dae bemarkingsplan, denkwyse tot by jou eerste miljoen, bemarking sonder om jou gesig te wys as jy nie jou gesig wil wys nie, en 'n Canva crash course. Julle, as jy 4 kliënte het, kies julle, ons het 'n massiewe reënstorm en dit is nou hierdie klank wat van buitekant af inkom. Jammer as ek onduidelik is. So as jy 4 kliënte het, het jy $3600 gemaak, dis R60 000 profijt. En ons kry dit reg. Dis hoekom bemarkers soos Karen en Karina. Oor 100 000 rand gaan party maande, want dis hierdie program wat ons in staat stel om daai groter inkomste te skep. Nou, hierdie program het al 28 miljonêers net in Suid-Afrika gecreate. Net in Suid-Afrika met hierdie $900 program. So, as jy 60 000 rand 'n maand maak met 4 kliënte, oor 12 maande sit jy met 720 000 rand se wins. En dit kos jou 17.500 rand een keer. Net een keer. Nou Andrei Oelofse, hy skryf in Desember 3 styles in 2 dae. Twee $900 en $100, 32 000 rand. Nou Digital Mastery, dis ideaal vir iemand wat 'n sessyfer inkomste wil bou in 6 maande met gevorderde strategie, hulpmiddels en outomatisering. Dis $600 program. Nou hy gee vir jou 3 inkomste strome, die 600, die 300 en die 100. 129 e-learning lesse. Jy gaan aanlyn bemarking bemeester. Jou sessyfer inkomste geheime is ingesluit en hy gaan vir jou 40 000 rand 'n maand se inkomste gee op 4 kliënte. Jy gaan leer om met gevorderde strategieë en hulpmiddels outomatisering baas te raak en jy gaan jou inkomste stroom, jou semi-passiewe inkomste stroom bou hierso met 3 strome. Launchpad, Passive Daily Pay en die bonusse is ook hier ingesluit. Dan, as jy 4 kliënte het op hom, is dit $2400, dis 40 000 rand se profijt, julle. Dis baie geld. Nou oor 12 maande sit dit jou in 'n posisie van 480 000 rand se wins. Daai besigheid kos jou net 11 600 een keer. Een keer, want jy het nooit weer 'n maandelikse uitgawe nie. Jy gaan Systeme.io gebruik wat Mahala is, wat gratis is, en jy gaan nie weer hoef 'n uitgawe te hê nie. Nou Marika Ellis hierso, 49 000 rand in 15 dae. En van daai was $600 sales gewees. En nou in 2 weke kan jy basies sê. So die Passive Daily Pay Blueprint is die $300 ene. Hy is ideaal vir iemand wat passiewe inkomste wil verdien. Jy kry 2 inkomstestrome, 108 e-learning lesse en jou blueprint plan is ingesluit. Daar het jy 20 000 rand 'n maand op 4 kliënte, net 4 kliënte. En dit gee vir jou ook daaglikse inkomste en jy gaan leer met 2 inkomstestrome, die 300 en die 100, om ook by daai plek te kom van daaglikse inkomste. So $300 is 5000 rand in een dag, 4 kliënte, daai syfer is verkeerd. Dit moet eintlik wees 20 000 rand profijt, want dis waar hy jou gaan bring. Dan, as jy 20 000 rand maak oor 12 maande, is dit 240 000 rand se wins. En daai besigheid kos jou net 6500 rand een keer. Ek love it, julle. Kyk gou vir Monica Kreer, 'n $300 sale op die Vrydagmiddag. Ons is so geseënd. Daar kom 'n $300 sale weer. Dis lekker naweekgeld op 'n Vrydagmiddag. En daar het sy geëindig met 30 000 rand in Desember met $300 sales. Jolanda Mel, $400 op 'n Vrydag, 100 en 'n 300, 4700 direk in jou bankrekening in. Daar's die Launchpad, dis ideaal vir beginners. Daar's net genoeg in om 'n besigheid te launch. Jy het een inkomstestroom, 72 e-learning lesse en jy gaan leer om 'n aanlyn besigheid te lanseer. 4 kliënte sit jou by 7000 rand 'n maand se inkomste en dis ideaal vir beginners. Nou jy gaan ook jou eie handelsmerk kan bou hierso. Daar's genoeg hier in. Jy kry jou master resale rights. Jou website is hier ook ingesluit. Die website is by al die programme ingesluit. Daarin is jou launch kit, jou website setup, jou werksplan, basiese digitale bemarking, sosiale platforms en basiese inhoud. Jy kry ook die bonusmodule by hierdie kleintjie wat jou bemarking is sonder om jou gesig te wys as jy daarin belangstel. Nou, daai enetjie gee vir jou 7000 rand se profijt op 4 kliënte en julle, dis net so die moeite werd. Nou oor 12 maande het jy 84 000 rand se wins teen daai tempo en hy kos maar vir jou 3600 rand een keer. Julle, 3600 rand is 'n Checkers trolley vol groceries. Maar met daai selfde geld kan jy vir jou 'n hele aanlyn besigheid koop. Kyk vir Marlyn van der Schuyf hierso, 3 dae by die see, $200 gemaak, $200 sales gemaak. So, jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy het inkomstestrome, jy gebruik hierdie program gratis Mahala. Jy gaan net een keer opstelkoste hê. Daarna gebruik jy hom gratis. Hoe stel jy op? Kom ons kyk gou-gou. Jy koop een keer jou program, dan registreer jy met jou $39 en dan koop jy jou domein op GoDaddy om jou webwerf te host. So daar is jou opstelkostes. Nou as jy gaan vir die $900 program, watter een ook al, jy koop jou program, jy registreer met jou $39, jy koop jou domein op GoDaddy en met jou eerste styl, omdat jy 100% profijt maak, maak jy jou geld terug. Met jou heel eerste styl. Die oomblik wat jy jou geld teruggemaak het, dan breek jy gelyk. En daarna is jy in profit mode, dan is dit skoon profijt vorentoe. So as jy R60 000 gemaak het vir die maand, vat jy al daai geld vir jouself en jy het net 'n $900 spandeer, maar dan is jy al klaar in profijt. So jy het nie risiko nie, julle. Jy kan met 'n kleiner program begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Al wat jy gaan doen is, jy gaan die verskil inbetaal en jy gaan jou verskil inbetaal en jy gaan upgrade. So maklik soos dit. En jy kan dit enige tyd doen. Nou, as jy vanaand na al hierdie kyk en jy voel jou finansies is van so 'n aard dat jy gaan nie met een van daai vier kan begin nie. Die kleinste enetjie wat ons op die oomblik beskikbaar het, is die baanbreker kursus. Dis 'n uitnodiging om 'n nuwe baan te kom bou en te kom leer hoe om dit te doen. En met die baanbreker kursus gaan jy leer al hierdie. Wat is passiewe inkomste? Wat is digitale produkte? Wat is die Legacy Builder program? Wat is die verskil tussen die programme? Hoe om inkomstestrome te skep? Jou inkomsteplan, hoe volg jy die 2 ure werksdag? Stel jou sosiale media op en 'n basiese bemarkingsstrategie. Dit kan jy leer vir net $10. So hierdie klein babietjie is 'n nuwe enetjie wat ons onlangs gelaunch het en daai $10 gee vir jou die reg om saam met ons te kom kuier vir 'n maand in ons klaskamer. En in daai maand doen jy daai kursus en aan die einde van die maand kan jy kies. Jy kan bly in ons klaskamer vir nog 'n $10 of jy kan net eenvoudig uit die klaskamer uitgaan. Maar as jy hierdie enetjie wil bemark en jy verkoop 20 van hulle, dan maak jy 1600 profijt, want jy kry $5 kommissie op elkeen wat jy verkoop. As jy 50 van hulle verkoop het, het jy 4000 gemaak. En as jy 100 van hulle verkoop het, het jy R8000 gemaak. En as jy 200 verkoop het, het jy 16 000. So dit kan ook vir jou 'n plan word oor die volgende paar maande. Nou julle, hierdie plan werk. Hy werk vir baie van ons. Maar hier's die ding. Vooruitgang kom nie net van self nie. Dis nie net iets wat in jou skoot val nie. Jy moet veg vir vooruitgang. Karen het so mooi verduidelik daar vroeër. Dis soos daai voeltjie wat op die takkie sit. Daai voeltjie moet afkom en hy moet wurmpies vang en saadjies optel. Ons moet veg vir vooruitgang. Anders gaan dit nie outomaties gebeur nie. En hierdie is ons manier om te veg vir vooruitgang. So ek wil jou gou-gou uitnooi. Boek 'n Wi-Fi call, boek 'n video call môre of Saterdag. Voordat jy vergeet van hierdie, by jou bemarker. Jou bemarker is die persoon wat jou uitgenooi het om vanaand saam met ons te kom kuier. Maar onthou nou, jou bemarker gaan ook jou mentor word. Hulle gaan jou inskryf, hulle gaan die pad saam met jou stap en jou help om sterk te word en vir jou bo oor die wenstreep sleep sodat jy ook kan geld verdien aanlyn. Nou binne in ons klaskamer is ons al oor die 700 mense. So jy word deel van daai en jy kom join ons, maar my raad aan jou is begin so gou as moontlik. Begin met enige een. Ons het vir jou 6 verskillende opsies gegee nou. Van die kleinste enetjie, die $10, heel bo tot by die heel groot, die $1400. Die een wat jy mee begin, gaan jou inkomste stroom word. Maar dis beter om met iets te begin as met niks nie. So jou bemarker, ek weet jy dalk nog vrae wat jy dalk nog wil vra oor die program, maar jou bemarker gaan al daai antwoorde vir jou kan gee. So my raad aan jou is boek daai Wi-Fi of video call sodat jy daai vrae kan vra. Vra vir 'n unieke inkomsteplan vir jou spesifieke behoefte en hulle gaan vir jou help. En ons is almal hier om jou te help, want jy gaan deel word van ons familie. So dis hy, julle. Ek hoop hierdie was vir julle insiggewend geweest en ek hoop ons sien vir julle binnekort binne in die online space of binne in ons Afrikaanse klaskamer waar jy saam met ons kom veg vir vooruitgang vir jou familie. We've got to do something different. Baie baie dankie, julle. Dankie vir julle tyd. En mag julle lekker slaap vanaand.